Môre julle almal, hoop julle het 'n heerlike nag gerus weg en dat julle vanoggend weer uitsien na hierdie laaste dag van die week. Ja, en dan kan 'n ou bietjie naweek gaan hou en jy kan gaan rus, voete uitskop en bietjie tyd spandeer saam met jou geliefdes. Nou ja, ons het eerskomende Sondag het ons nagmaal en dit het my so bietjie laat dink aan die sakramente van die doop en die nagmaal. Ek lees vanoggend in 1 Korintiërs 11 vers 26 skryf Paulus: elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Ja, die sakramente is eintlik mos die misterie van God se genade, nê? Ek weet nie of julle dit geweet het nie. Ek raak soms nogal bang dat doop en nagmaal net eenvoudig te gewoon raak, dat mense dit gebruik as deel van een of ander liturgiese gewoonte, sonder om die oomblik daarvan, die diepte daarvan te besef. Weet julle, doop byvoorbeeld deesdae, dit raak te maklik 'n familiefeestelikheid met flitsende kameras en stralende grootouers. Maar natuurlik mag 'n mens oor God se genade fees vier, tog moet daar ook iets van, maar daar moet eintlik ook iets van 'n heilige ontmoeting wees. Dit moet 'n sigbare brug tussen hemel en aarde word. Dit is daai oomblik wanneer God sy vinger na 'n kind toe uitsteek en hulle aanraak. En die ewigheid wat dan in 'n oomblik vasgevang word. Jy kan dit amper nie beter doen as met die doop nie. Niks kan dit in die skadu stel van hoe God regtig vir ons lief is en omgee nie. En net so ook met die nagmaal. Weet julle, dit is God oomblikke wanneer ek die brood in my mond sit en wanneer ek die wyn drink. Dis stil word oomblikke daardie. Dis heilige grond waarop ek nou staan. Ek meen 'n sondaar mens wat van vryspraak verseker word, 'n skuldige wat sy onskuld mag proe, en 'n God wat glimlag. En wat ek met trane van dankbaarheid kan terugglimlag, want God is goed. Hy is selfs goed vir iemand soos ek. Soos iemand eendag gesê het, dis die humor van God se genade dat hy iemand soos ek kan vergewe. So die van julle wat Sondag saam met ons nagmaal vier, mag daai stukkie heilige grond waar hemel en aarde mekaar ontmoet, mag dit vir jou Sondag om die tafel 'n realiteit wees. Dat God vir jou en my so liefhet, dat hy selfs met 'n sondaar mens bemoeienis maak. Kom ons gaan lewe dan uit die genade wat ons daardeur ontvang. Kom ons bid saam. Dankie Here Jesus vir die instelling van die sakramente. Dit wat sakraal is, dit wat heilig is, dit wat God vir ons los om onsself te herinner aan wie U is. En dankie dat ons Sondag weer iets daarvan mag beleef in die erediens. En elke een wat ook dan op hulle tyd die nagmaal by hulle kerke gaan bywoon of 'n doop gaan sien. Here, mag ons bewus word en bewus bly van die feit dat U genade vir ons groot is. En mag ons dit vra in die naam van Jesus ons Here. Amen. Baie dankie julle. Ek hoop julle het 'n wonderlike en 'n geseënde dag en geniet julle naweek. Volgende week praat ons weer. Totsiens.